Goeiedag vriende, ons is by dag 4. Die Camino is een van bekende pelgrimsreise wat gelowiges kan onderneem. 'n Pelgrimstog is 'n binnewaartse persoonlike reis van geestelike verdieping. In hierdie innerlike reis ontdek ek en jy as gelowiges God se geestelike aanraking en verdieping. Wat doen ek en jy? Ons kan maar net meegee aan hierdie goddelike aanraking deur die Heilige Gees. In die pelgrimsliedere is die innerlike reis van rus en vrede een van die herhalende motiewe in Psalms 120 tot 34. Ons vind dit veral in Psalm 120 en 122 en verder. Die pelgrim soek en verlang na innerlike vreugde en kalmte. En dan hoor ons die stem van die pelgrim. Te lank is daar bedrieërs, geweldenaars, vredelose mense, goddelose mense wat my bedreig en omsingel. Dan vra hy, waar vind ek rus en kalmte? En dan kom die antwoord in die teenwoordigheid van God. In die pelgrimsliedere word die tempel in Jerusalem as simbole van God se teenwoordigheid uitgebeeld. Skryf Jesaja, Jerusalem is die plek wat God se woord rig. Jerusalem is die plek waar wapens en landbouinstrumente verander. Jerusalem is die plek waar haat deur liefde en vrede oorweldig word, sê die profeet. Jerusalem word ook die huis van gebed. Maar eeue later sien Johannes die beeld waar die nuwe Jerusalem uit die hemel afkom en God by ons, sy mense, kom woonplek maak. God wat sê, ek is Immanuel, God by jou, God met jou. Daarom dat Johannes getuig dat die tempel in Jerusalem is ruimtes waar aanbidders God in gees en in waarheid aanbid. Nancy Wolford het geskryf, May we all find our Jerusalems, those places in which the upright in heart gain new strength for the day of our journeys. Kom ek bid saam met jou. Rus my siel, jou God is koning, oral voer hy heerskappy. Rus my siel, jou God is koning, leef tevrede uit sy hand. Wat ons tref in hierdie wêreld, niks verbreek sy liefdesband. Amen.